Worship beteken aanbidding, erkenning. Jy mag jou knie voor geen mens buig nie. Jy mag jou knie voor geen ander god buig soos, kom ons noem dit geld, besittings, goed wat ons eintlik maar in afgode diens het in 'n Christelike land, of ons nou wil erken of nie. Ek kan 'n mentor vir jou wees. Sy kan, manne wat hier dinge verstaan, ons kan 'n bietjie raad vir jou gee. That's about that, maar daar's een, dis darem maar mooi. Ja. Een wêreld voor wie jy mag neerbuig. En in die neerbuig is die koning daar. Nou dit is respek. Maar wanneer die koning, dis hierdie koning wat ek dien, sien jy buig, dan sê die koning, nie wat kan jy vir my doen nie. Dan sê die koning, wat kan ek vir jou doen? Halleluja. En as hy sy hand uitsteek, konings beloof goed, owerstes beloof goed, reg oor hierdie wêreld. En as hy die mag het, jy weet wat gebeur. Maar wanneer jy toetree tot hierdie koning en jou onderwerp aan hom en jy hom erken, Gabriel, dan stap hy in 'n wêreld in. Ongelooflik. En jy staan verbaas oor wat hy vir jou doen. Halleluja.